Goeiemôre gemeente. Spesiale welkom aan ons besoekers, ons tweede gemeente van Kalmor, lidmate wat al die pad van warm Kalmor na die Here gekoel Stellenbosch toe. Baie welkom aan julle elkeen. Mag dit regtig 'n spesiale erediens moet wees in terme daarvan dat ons saam sommer net sal beleef hoe dat God ons onvoorwaardelik liefhet
net soos wat is voor. Ek herinner julle daaraan dat ons na die tyd so net lekker saam gaan tee drink, koeldrank, dan sal ons 'n broodjie of 2 wees om te eet, dan kan ons so net lekker verder saam na die erediens. Die mededelings het julle gekry, ek het myne nou weer vergeet, so ek gaan maar dink wat daar is. Wat belangrik is vir die ouers en die kinders om net na te kyk is dat ons kinders gaan 'n bietjie oefen vir die Kersaandiens wat oor 2 Sondae is. So volgende Sondag is dit nagmaal, en dan die Sondag na die 11de is dit ons Kersaandiens. So vanoggend gaan die kinders uit na die kinderoomlik en gaan 'n bietjie oefen aan die Kersaandiens en dan volgende Sondag wanneer dit nagmaal is, dit is saam nagmaal soos wat dit gebruik is, en na die nagmaal gaan hulle dan die uitbeweeg om te gaan oefen. So tussen die kinders sit daar iewers die Josef en Maria en so ons gaan kyk wie vanoggend wie word. As gelukkig geen bome nie, net engele, so almal gaan iemand wees, 'n mens. Wat is nou nog wat ek moet sê? Die Kerspad is oor 'n paar dae. Nou julle sal waarskynlik gekontak word of as iemand nie weer uitkom nie, kan jy die kerkkantoor kontak wat ons het nog steeds geleenthede vir mense wat graag wil help dienstbeheer te doen. Tydens die Kerspad, as jy die energievlakke het om te doen, kan die kerkkantoor kontak en dan sal ons die nodige reëlings tref. Ek dink dis nog al wat belangrik is. Die ander goed wat baie belangrik is dan neergeskryf en jy kan ons nog lees so. Hier is dit jammer wat ek kyk. Baie welkom dan van hierdie erediens en die klein kinders. Ja, alles bou. Ek wil vra dat iemand die Christuskers aansteek. Ja, almal steek uit. Is daar mannetjie? Is dit Lou? Wat sê nou? Loukie. Is dit nou? Dis goed. Ek gaan. Loukie, kom jy. Jy kan ook hierdie kers aan. Dis baie baie. Red hitch. Die Christuskers, terwyl dit so brand tydens die erediens, herinner ons daaraan die opgestane lewende Here Jesus Christus, wat die lig vir die wêreld is, ook hier is, dat hy teenwoordig is, en dat hy deur sy Gees op 'n besondere manier vir ons help en vir ons toerus om sy lig in die wêreld te gaan wees. Mag jy dit glo, mag jy dit ervaar en mag jy dit gaan uitleef. Vanoggend sê ons totsiens vir die Anke, amptelik. Jy sal weet, dankie, ek sal voorbeeld kom, in die Romeis namelijk. Die Anke het haar amptelik na haar praktische jaar, hierdie jaar hier gedoen, sy was voor dit was sy betrokke gewees. VGK, julle sal weet, Ferren was by julle gewees, een beetje betrokke gewees hierdie jaar. En sy preek vanoggend iewers en sy het onderhoud na die preek. So, ons gebede gaan ook saam deur die gemeente uit na haar. Julle weet wat sy angs en sekerheid ook nog theologiese studente is, en as gemeente wil ons ook hulle Anke opdra in hierdie onsekere tyd, waarin hulle ook aansoek doen en gaan vir onderhoude. En ons wil eintlik net vir die gemeente gebruik maak om vir haar ook 'n kans te gee om totsiens te sê en om vir haar totsiens te sê. So, die Anke, jy kan 4 of 5 woorde van sê. Maklik om te preek wat is nie leuk. En almal hoor. Baie dankie vir ongelooflike jaar, Dolf, Ankia. Ek gaan nie huil nie, gewoonlik as ek dit sê, dan begin ek huil, maar ek gaan nie. Dankie vir julle ondersteuning en julle mentorskap. Julle is regtig nie net mentors gewees nie, maar my ouers, reg van my ouers af, so baie dankie vir julle liefde en julle ondersteuning. Ankia was oorspronklik my mentor en toe hierdie jaar Dolf oorgevat by haar, maar dit was so lekker want ek kon altyd met albei van hulle praat en ek het altyd geweet net wat om die regte tyd of wat om te sê en so baie dankie.
Ek het in hierdie jaar die lekkerste tee leer drink in hierdie gemeente. Die tannies kan lekker tee maak. Ek beloof julle, so gaan kuier by hulle. En dan die kerkraad, dankie vir die pad wat ek saam met julle kon stap. Elkeen van julle, dit was regtig vir my 'n ongelooflike reis. Die jong mense, dit was vir my regtig lekker om saam met julle op te reis. Die sleepover, ek voel ek recover nou nog, as ek kyk. En dan julle as gemeente, baie dankie vir al julle ondersteuning en julle liefde en dat julle net altyd bereid was om my net te help met take en as ek vrae gehad het. Ek kan nog onthou dat Dolf my in die begin van die jaar voorgestel het, loop ek uit te sê aan die trade, so warm jy Dinsdag. So baie dankie Tannie, ek sal dit nie vergeet nie. Maar baie dankie vir al julle liefde en ondersteuning. Baie dankie. Ek wil vra dat hierso, dat jy net staan nie so, dat jy net sommer net goed lyk van waardering vir die ander som net ons gee van ons kant af. Dankie vir wie is en mag die Here regtig vir jou so gebruik dat jy dit sal beleef en dit sal glo dat hy vir jou met jou unieke gawes en talente gekies het om op 'n spesiale manier op te dien en sy koninkryk. Baie sterkte en seën. Mag twee sê vir jou. Ek gaan net met jou praat eers. Vir die van julle wat my Anke ken of nie baie goed ken nie, ons almal weet sy is nie 'n vrou van baie woorde nie. Maar ons het 'n ongelooflike voorreg gehad hierdie jaar as kerkraad om regtig diep saam te stap in Anke en was 'n voorreg. En ek dink veral vir my en ek dink vir die kerkraad, jy is nie iemand van vele woorde nie, maar as jy Anke praat, dan sit jy reg op. En jy praat raak. Jy praat raak. So ek wil vir jou sê, ons almal die gemeente bly saam met jou bid vir jou. Veral in of sê die onsekere tyd, maar al is dit 'n sekere tyd, ons bly in ons hart, is ons baie spesiaal. Tot 2 gedagtes het my opgekom in hierdie week wat ek nou aan jou gedink het. Die een gedagte is Dr. Zeus wat aan my opgekom het en hy het die woorde wat sê, "Today you are you, and that's true and true. There's nobody alive that's more than you." So ek, en dan die tweede gedagte is net, waarom jy ook al gaan, dit maak nie saak wat dit is en waar dit is nie, of dit jou diep droom is wat jou uitleef en of dit net interim is. Die Here is jou vooruit. So ek dink jy kan regtig sê, it will be well with my soul. Ons is hier vir jou. God die Vader van ons Here Jesus Christus kon altyd lof. Hy het ons in Christus geseën met al die seëninge van die Gees wat daar in die hemel is. So het hy nog voordat die wêreld geskep is, ons in Christus uitverkies, heilig en onberispelik voor hom te wees. In sy liefde het hy ons, volgens ons genadige beskikking, toe ook al daarvoor bestem, om deur Jesus Christus sy kinders te wees. Daarom moet ons God prys vir sy wonderlike genade, wat hy in die geliefde vrylik aan ons geskenk het. Gemeente van Christus, genade en vrede vir jou, van God ons Vader en van die Here Jesus Christus. Kom ons loof die Here met 2 liedere, direk na mekaar, Psalm 100, bekende psalm, juist al wat leef, en dan direk daarna Halleluja, Halleluja 2:4-5, tel jou seëninge, tel hom een gee, dis dankoffermaand, dankbaarheidsmaand, dit is 'n maand waar ons ook doelbewus dink aan hoe God ons seën, en hoe 'n lewe van dankbaarheid ook voor hom bly. So kom ons staan en dan loof ons die Here met Psalm 100 en Halleluja 2:4-5.
Waar was al die kinders? Wie van julle hou van persente? Wat doen jy om persente te kry? Jou verjaarsdag. Ja, wat nog? Kersfees. Kersfees of verjaarsdag kry jy gewoonlik geskenke, né? Dis mos, né? As jy soet is, kry jy ook geskenke. Ja, dit is een manier om te sorg dat dit soet bly, né? As papa van ver af kom en dan bring hy persente saam, né? Wat interessant is van 'n geskenk, verskenk, is dat jy dit kry sodat jy eintlik iets hoef te doen. Nee, jy verjaar net, jy raak ouer, jy werk nie regtig hard daaraan nie, dit gebeur net. Nee. Papa bring vir jou 'n geskenk saam, dit is nie vir jou. Jy hoef iets te doen nie, hy gee dit net vir jou. Nou as ek vir julle sou sê, ek het iets hierso wat ek vir jou gaan gee. As jy ek sal dit vir jou gee. Wie wil dit hê? Okay, maar jy kan dit kry. Jy kan dit kry, maar dan moet jy eers al die blare wat die wind afgewaai het daar by my huis gaan optel. Sy wil dit gaan doen. Doen hulle by die huis ook? Want julle kinders laat by die huis optel. Huis ook nog. Nee, ja, julle kinders. Is dit dan 'n geskenk?
dit nie meer dan soos 'n betaling nie. Nee, dan raak dit 'n betaling, jy moet werk hiervoor. Nee, dis mos. Dan is dit nie verniet nie. Maar as ek vir jou hierdie sweetie gee, sommer net, dan is dit 'n persent. Nee, dis verniet. Nou, liewe Jesus het vir ons aan die kruis gesterf. Nee? Hy het dood gegaan, hy het opgestaan uit die dood en hy lewe, en nou kan ons almal lewe, want hy het die dood oorwin. Ons hoef nie bang te wees. As jy doodgaan en jy glo in Jesus, nee, dan gaan jy vir altyd bly lewe. En hy het dit vir ons gedoen, en wat kan ons doen om dit te verdien? Niks. Ons kan niks doen. Hy het vir ons gegee as 'n geskenk. Maak dit sin? Verstaan julle? Hy het vir ons gegee as 'n geskenk. En wat doen ons? Wat doen jy sy geskenkie kry? Wat doen jy? Jy sê dankie. En dis wat ons moet doen. Jesus gee vir ons hierdie geskenk van lewe, die ewige lewe, en al wat ons kan doen is dankie te sê. Dit is ook 'n geskenk. Ja. So mag julle, wanneer julle nou ook gaan oefen vir die Kersaandiens, ook weet dat daar 'n groot geskenk vir ons gegee is, die Kersfees, die Jesus. Julle gaan nou na julle groepies toe gaan. Ek het nog 2 sweeties. Ek wil vir jou een gee, en vir jou een, en julle twee gaan beklei oor die sweeties. Volgende keer bring ek vir julle ander groep saam. En julle kan na julle groepies toe gaan. As julle soet is, kan julle na die tyd koeksies beskryf. En tee. En die kinders kan jy kom koop met 'n ekstra leuke suiker in hulle tee. Ek wil net vir die ouers wat die kinders nou nie 'n lekkertjie gekry het nie, uitnooi om net vir die kinders te gaan lekker koop as ek weet. Dat ek nou nie 'n slegte mens is. Ons luister na Psalm 32 se woorde. Dit gaan goed met die mens wie se oortredings nie gestraf word nie, wie se sonde vergewe word. Dit gaan goed met die mens vir wie die Here die oortreding nie toereken nie en in wie se gees daar geen valsheid is. Toe ek oor my sonde geswyg het my liggaam uitgeteer soos ek heeldag om hulp geroep het. U hand het dag en nag swaar op my gedruk. My krag het opgedroog soos water in die somerhitte. Toe het ek my sonde bely. My oortredinge nie weggesteek nie. Ek het gesê, voor die Here bely ek my opstandigheid en U het my skuld vergewe. Dit is waarom elke gelowige in 'n tyd van nood tot U bid. Selfs vloedwaters sal hom nie skielik oorval nie. U is vir my 'n skuilplek. U beskerm my teen aanvalle. U laat my oorwinningsliedere sing. Wat is daar wat jy in jou lewe wegsteek vir jou? Wat is daar wat jy in jouself ronddra wat jou laat skuldig voel voor God? Wanneer ons sonde, ons skuld bely, dan sê ons daarmee dat ons die Here nodig het. En ons sê ook daarmee dat ons glo dat die Here ons skuld, ons las, dat hy dit op hom kan neem, wil neem en dat hy dit op hom sal neem. Waarom wil ek jou uitnooi vanoggend? Om die paar oomblikke waar ons gaan tyd gee vir stil gebed. Dat jy voor die Here sal stil raak en bewus sal raak van daardie goed wat jy so swaar op jou dra. Die goed wat jy skuldig laat voel. Die goed wat keer dat jy voluit kan wees wie God jou gemaak het om te wees. Gee 'n oomblik vir stil gebed. Dan gee jy daai laste nou oor aan die Here en glo dat hy dit van jou sal wegneem. Gee 'n paar oomblikke van stil.
Die Here nooi ons uit, kom na my toe. Almal wat uitgeput en oorlaai is, ek sal julle rus gee. Neem my juk op julle en leer van my. Want ek is sagmoedig en nederig van hart. En julle sal rus kry vir julle gemoed. My juk is sag. My las is lig. Ons loof die Here nou met lied 214 vers 1, 2 en 3 ons staan en dan loof ons die Here in die teenwoordigheid ons nou is, die een wat ons vergewe het. Ons gaan luister na die geloofsbelijdenis, soos wat ons glo, die Here God het vir ons gegee, ook in die belijdenis van welhaar. Ons glo in die drie-enige God, Vader, Seun en Heilige Gees, wat deur sy woord en die Gees sy kerk versamel, beskerm, sorg van begin van die wêreld af tot die einde toe. Ons glo in een heilige algemene Christelike kerk, die gemeenskap van die heiliges, geroepe uit die ganse menslike geslag. Ons glo dat die versoeningswerk van Christus sigbaar word in die kerk, as geloofsgemeenskap van diegene wat met God en onderling met mekaar versoen is. Dat die eenheid van die kerk van Christus Jesus daarom gawe en opdrag is, dat dit 'n samebinnende krag is deur die werking van Gods Gees, maar terselfdertyd 'n werklikheid is wat nagejaag en gesoek moet word en waardeur die volk van God voortdurend opgebou moet word. Dat hierdie eenheid sigbaar moet word, sodat die wêreld kan glo dat geskeidenheid, vyandskap en haat tussen mense en mensegroepe sonde is, wat reeds deur Christus oorwin is. En dat alles wat die eenheid mag bedreig, gevolglik geen plek in die kerk van Christus mag hê nie, maar bestryd moet word. Dat hierdie eenheid van die volk van God op 'n verskeidenheid van maniere sigbare gestalte moet kry en werksaam moet wees. Daarin dat ons mekaar liefhet, gemeenskap met mekaar beleef, najaag en beoefen. Daarin dat ons skuldig is om onsself tot nut en saligheid van mekaar gewillig en met vreugde te gee. Daarin dat ons een geloof deel, een roeping het, een van siel en een van sin is, een God en een Vader het, van een Gees deurdrenk is, van een brood eet en uit een beker drink, met een doop gedoop is en een naam bely, aan een Here gehoorsaam is, vir een saak ywer, een hoop met mekaar deel, saam die hoogte en breedte en diepte van die liefde van Christus leer ken, saam opgebou word deur die gestalte van Christus, deur die nuwe mensheid saam mekaar se laste ken en dra en so die wet van Christus vervul. Mekaar nodig het,
mekaar opbou, mekaar vermaan, mekaar vertroos, saam met mekaar lei vir die geregtigheid, saam bid, saam diensbaar is aan God in hierdie wêreld, saam stryd teen alles wat hierdie eenheid mag belemmer of bedreig, dat hierdie eenheid slegs in vryheid gestalte kan vind, nie onder dwang nie, dat die verskeidenheid van geestelike gawes, geleenthede, agtergronde, oortuigings, soos ook die verskeidenheid van taal en kultuur, vanweë die versoening in Christus geleenthede is tot wederwysige diens en verryking binne die een sigbare volk van God. Dat die ware geloof in Jesus Christus die enigste voorwaarde is vir lidmaatskap van hierdie kerk. Amen. Voordat ons saam uit die Bybel uit gaan lees, wil ek vra dat in die Koopstad Willie, dat jy vir ons voorgaan met gebed, voordat ons saam die erediens verder kan stap. Terwijl ik gemeente, voordat ik bid, wil ik dit goed te brengen, of my brother from another mother, van Kamo, VGK, ons breë gemeente, soos regtig wonderlik om saam te wees, saam te aanbid, soos wat Rudolf ook nou van die beleidings voorgehad. Ek wil ook vir u baie seën toewens vir die Kersmark. Dat is operasie van die enorme omvang. Ek gaan baie die bewusheid van die vergadering, so baie seën, baie sterkte doen. Dan ons is hier saam weer een keer in die jaar by Vorming Sondag. Maar ek wil van Kamse kant ons beleef in die gestaltes van die erediens saam met sentraal en ons in die 3 maande in die winter saam die sopkombuis aanbied en hoop bring. As jy nog nie daar was nie, wil ek dit wel vir jy uitnooi, want ja, ons kerkrade volgende jaar iewers net een aand en hy 3 maande uit te sit en ook net op 'n ander manier uitdrukking te gee aan ons geloof en aan ons kerk se bekoningheid. Kom ons bid saam. Here, ons het nou saam gesing, Here, ons loof die grote naam. Dankie dat ons sing, dankie Here dat ons die Vader kan noem. Hemelse Vader, U ons versamel vanoggend hier. En ons loof en ons prys, die soort ons op die Vorming Sondag ook vier, sola gracia, dit is genade alleen, soos wat ons dit ook nou met die kinders gedoen het in die kindertyd. Dat ons dit nie verdien, Here, maar dankie dat U ons hier versamel in U naam. Dat U ons hier wil toerus, Here, om tot seën te wees vir die wêreld. Ons hoef môre bid, Here, so psalmdigter in Psalm 36 en 126 en sê, Here, ons harte is dankbaar en bly toe U die lot van Sion verander het. U het groot dinge in ons gedoen en ons wil daarvan bly vertel. Dankie Here dat U vir Kamo en vir sentraal as U kerke uitverkies het by God in ons breë ring om dan ook saam Here te vertel, die Here is besig om ons lot te verander. Die Here is besig om groot dinge aan ons te doen. Geef ons genade, Here, om te bly groei in geloof, in liefde, om so dan ook Here Jesus hoop te bring en altyd Here gewillig te wees as U kerk om getuienis te lewer van die hoop wat in ons leef in Stellenbosch, in die Dwarsriviervallei in Suid-Afrika. Wanneer ons nog gereed is hier om die woord te ontvang, dan bid ons, soos wat Martin Luther gevra het, Here, laat die woord ons verander. Ons bid dat die Heilige Gees, Here, dan ons harte en ons ore oopmaak, ontvankelijk maak. Seën hom, doof die diens krijg. Wil U vir hom bekragtig en wil U vir hom versterk en wil U ons elkeen hier uitstuur, Here, om te gaan leef by God en te sê die woord alleen. Ons sal dan getrou bly, ons wil bly groei in die woord. En ook, Here, vir almal wat U op ons pad maak in hierdie week, laat ons van U die woord ook bring, lig bring, want die woord is 'n lamp vir ons voet en 'n lig vir ons pad. Ons bid dit in die naam van God die Vader, Seun en die Heilige Gees. Amen.
Ons gaan saam lees uit Efesiërs 2, maar voordat ons saam lees, sing ons dan ook net die woorde van die 253, vers 1 en vers 2. Die Bybel so voor ons oop by Efesiërs 2, bly ons net so sit en dan sing ons die 253 vers 1 en vers 2. Ek is mos nou iemand wat nie baie klaar weet nie. Maar ek sien Jan kry so warm terwyl ek daar sit met my baadjie aan. Dat ek kan nog uittrek. Okay. Kan ek maar uittrek? Net vir jou. Ek sal maklik met hom. Ek kan nog 'n trui op hieronder. Maar ek sien jy kry nog maklik. Ek vir my maar uittrek. Dis die ma wat koud kry dan trek ek kind die trui aan. Efesiërs 2, merkwaardige gedeelte. Julle was dood as gevolg van julle oortredings en sondes, wat voorheen julle lewenswyse gekenmerk het. Julle het gelewe soos hierdie sondige wêreld en julle laat lei deur die vors van die onsigbare magte, die gees wat daar nou aan die werk is in die mense wat aan God ongehoorsaam is. So het ons trouwens vroeër ook almal gelewe. Ons is deur ons sondige begeertes oorheers en het gedoen net waar ons liste ons gelei het en wat in ons gedagtes opgekom het. Vanweë ons sondige natuur sou ons net soos die ander mense deur God gestraf moes word. Maar God is ryk in barmhartigheid en het ons innig lief. Deur sy groot liefde het hy ons wat dood was as gevolg van ons oortredings saam met Christus lewend gemaak. Uit genade is julle gered. Ja, in Christus Jesus het hy ons saam met hom opgewek uit die dood en ons saam met hom 'n plek in die hemel gegee, sodat God ook in die tye wat kom, sodat sien hoe geweldig groot sy genade is deur die goedheid wat hy in Christus Jesus aan ons bewys het. Julle is inderdaad uit genade gered deur geloof. Hierdie redding kom nie uit julleself nie. Dit is 'n gawe van God. Dit kom nie deur julle eie verdienste nie en daarom het niemand enige rede om op homself trots te wees nie. Nee, God het ons gemaak wat ons nou is. In Christus Jesus het hy ons geskep om ons lewe te wy aan die goeie dade waarvoor hy ons bestem het. Dit is die woord van die Here. Was jy al deel gewees van 'n gesprek waar iemand begin gesels en iets vertel en dan skielik verander die gesprek, so vloei en jou verwagting en so met jou gemoed ook wanneer die persoon die woordjie sê, maar. Ons maatskappy het baie goed gedoen hierdie jaar, ons is baie trots op julle en julle elkeen verdien 'n verhoging, maar. Of dalk soos die man wat by die huis gekom het, baie opgewonde met die lotto se wennommers en dan sy vrou toe kom en dan sê sy vrou,
Onthou jy het vir my ons hierdie nommers gegee om in te vul en die kaartjie te gaan koop daar by die kafee, maar wanneer jy kind vir jou sê, papa en mamma het vir my gesê, alles te doen, wat ek moet doen, ek het alles gedoen, maar, of, wanneer jy by die dokter kom, die dokter die toetsuitslaag kry en vir jou sê, alles lyk in orde, maar, 'n maar kan jou lewe in 'n oogwink verander. Wanneer jy oor die eie lewe dalk terugdink soos wat jy hier sit, is daar dalk ook sulke verhale en plekke in jou lewe, sulke gesprekke wat jy kan onthou. Dalk is jy op die oomblik in jou eie lewe op 'n plek waar jy met so maar gekonfronteer word. In die lewe van ons eie gereformeerde kerke was daar ook so 'n oomblik 501 jaar gelede toe die hervormers, mense soos Johannes Calvin en Martin Luther op die maar van die Rooms-Katolieke Kerk reageer het. Waarvan hulle deel was, het mense geleer dat jy gered word deur die Here Jesus Christus, maar hierdie maar was 'n manier waarop daar verpligtinge op mense geplaas is. 'n Voorwaarde vir die verlossing. Julle sal onthou uit verlede jaar se 100-jarige reformasievieringe, ons baie gepraat het van sogenaamde solismes. Die belydenis van die reformatie, sola fide, sola gratia, sola scriptura, sola Christus en sola Deo Gloria, was alles maniere waarop die kerk van die tyd, eintlik die hervormers, teen die kerk van die tyd geprotesteer het. Ons word alleen deur geloof gered. Ons word alleen uit genade gered. Ons word alleen deur die skrif bewus van ons redding. Ons word alleen deur Jesus Christus gered en ons gee alleen aan God die eer. Geen maar of en. Wanneer 'n mens die eerste 3 verse van Efesiërs 2 lees, dan is dit amper asof die storie van die mens beskryf word. Die woordjie sonde lees ons 'n paar keer raak. En dit maak 'n mens ongemaklik. As jy hoor van jou eie sondigheid, of jy word bewus gemaak van jou eie sondigheid, maak jy ongemaklik. Ons bietjie skuldig. Want jy word gekonfronteer met jou eie swakheid en die bewustheid daarvan dat selfs jou beste motiewe dikwels ook maar gevul is met daai selfgesentreerde ego, die ekkigheid. Doen ek dit regtig om suiwer motiewe? Wanneer Paulus begin by die eerste sin, julle was dood as gevolg van julle oortredings en sondes wat voorheen julle lewenswyse gekenmerk het, dan weet ons, Paulus praat ook daar van my en van jou. Hoe laat sonde jou voel? Hoe dink jy oor jouself as jy besef, jy is 'n sondaar? Wat dink jy daarvan wanneer jy besef dat jou beste bedoelings eintlik ook met selfsug besoek is? Ons voel skuldig. Ons voel ons is nie goed genoeg nie. Ons voel ons is 'n mislukking. Ons dink dat die Here God ons nooit sal kan vergewe vir dit wat ek gedoen of gedink het. En hoekom voel ek so? Hoekom dink ek so? Omdat ek myself so sien en ook ander mense so oordeel. Tog is daar hoop. Hoekom? Want vers 4 begin met 'n maar. Maar God is ryk in barmhartigheid en het ons innig lief. Daar is 'n maar wat die hele wêreld se geskiedenis op sy kop gedraai het.
En dis hierdie maar. Maar na die sondeval was daar een refrein wat dwars deur die skepping herhaal het. Dis verby met die mens. Die mens is verlore. Ons is alleen. Na Genesis 3 is dit wat die wêreld geglo. Dis wat die engele geglo het. Dis verby met die mens. Die mens is verlore. Die mens is alleen. Ons het 'n ewige verdorwenheid en oordeel in die gesig gestaan. Maar ons is op pad na die ewige duisternis. Maar die mens het geen hoop gehad na die sondeval. Maar die sonde het nie die finale sê nie. Die manier hoe jy oor jouself dink, het ook nie die finale sê nie. Die oordeel van ander mense op jou, het ook nie die finale sê nie. Die reëls en die wette wat die kerk op mens plaas, wat op mense afgedwing is in die geskiedenis, wat hulle nie in staat was om na te kom nie, dit het nie hulle lot bepaal nie. Al kyk jy na jouself in die spieël, en al sien jy net 'n sondaar raak, herinner Paulus ons aan hierdie maar. Want mense se lewens word getransformeer. Maar God is ryk in barmhartigheid en het ons innig lief. Ons dink dikwels dat God deur sonde in hierdie wêreld aan die beweeg gebring is. Asof dit ons sonde was dat God aan die beweeg gekry het dat hy sy seun na die wêreld gestuur het. Dalk is dit omdat ons goed soos die Jode dink aan 'n Messias as iemand wat ons uit hierdie ellende, uit die moeilikheid, uit die sonde moes kom uithaal. Ons lees in die eerste 3 hoofstukke van die Bybel, die skepping en dan die sondeval, en dan dink ons, die res van die Bybel is eintlik maar net 'n storie om ons verduidelik hoe dat God hierdie gemors waar die mens beland het, hierdie sonde, hoe hy dit kom herstel het. Ek vermoed, ons invalshoek is verkeerd, wanneer ons dit so verstaan. Dalk is dit juis ook, hoekom ons die hele tyd so aan ons eie skuldgevoel dink. En pas daaraan, dat ons dink aan ons vryheid. Maar Paulus se woorde raak ons 'n bril om die verlossing van God te verstaan en om sy hart te verstaan. Wanneer hy hier sê, maar God is in barmhartigheid en het ons innig lief. Dis nie die sonde wat God aan die beweeg gebring het nie, maar sy barmhartigheid en sy liefde. Dis nie ons sonde wat God aan die beweeg gekry het nie, maar dit is sy barmhartigheid en sy liefde. Johannes help ons om te verstaan, God is liefde, nie straf en oordeel nie. God is liefde. 1 Korintiërs 13 leer ons dat die liefde ons transformeer wanneer dit regeer. Nie die wet nie. Johannes 3 vers 16 ken ons van ons klein is. Ons kan dit in ons slaap opsê. En dit herinner ons daaraan dat God groot geduld en genade en liefde vir ons het. Soveel so dat dit oorgespoel het in die hele kosmos. Die verlore seun kon teruggaan na sy pa toe, omdat sy pa se huis vol oorvloedige liefde en seën was. God is nie arm aan barmhartigheid en liefde nie. God se liefde en geduld en genade het nie 'n vervaldatum nie. Dit hou nooit op nie. En hoe verdien ek en jy die Here se liefde en sy barmhartigheid? Hoe verdien ons dit? Ons kan nie. Ons kan dit nie verdien. Dit sê of jy doen, sal ons ooit laat kwalifiseer vir God se liefde nie. Uit ons eie verdien ons die dood. Maar die Here God gee aan ons geloof, genade en redding. God het dit aan ons gegee. Dit is 'n geskenk. Dit is 'n gawe.
Ons verdien die dood, God gee vir ons die redding. Dit is genade. Om te ontvang wat jy nie verdien nie. Dit is genade. Ons verdien die dood en die straf, maar ons ontvang Jesus Christus, ons ontvang sy versoening en ons ontvang lewe. Professor Willie Jonker het destyds vir mense wat skuldig gevoel het en wat gesukkel het om te glo dat hulle werklik seker kan wees dat hulle regtig gered is. Hy skryf vir hulle en sê die volgende: ons ontvang in die geestelike lewe alles net deur geloof. Maar dit beteken nie dat die geloof 'n prestasie van ons kant af is of ons deel wat ons tot die verlossing bydra nie. Eintlik is die geloof in sigself niks. Dit is slegs die leerruimte wat deur God se genade in ons kom om die openbaring van sy verlossende krag. Dit is die bereidheid om te ontvang wat God gee. Dit is mooi. Geloof is eintlik 'n leerplek wat God skep om ons te gee wat ons nie verdien nie. En selfs om dit te glo, is 'n geskenk van God. Die Gees werk in ons om hierdie geskenk te neem, dit te glo en daaruit te gaan leef. Hoe kan ek en jy seker wees dat ons gered is? En dat Jesus Christus sy barmhartigheid en sy God se liefde ook vir my waar is? Wat moet ek doen? Ek moet wegkyk van myself af. Ek moet wegkyk van myself en ek moet kyk na Jesus Christus. Dis wat ek moet doen. Jy is die feit dat jy dit doen. Dit is jou geloof. Die vraag is nie, hoe sterk of hoe swak is my geloof nie, want dit is nie jou geloof wat jou red nie. Dis die Here Jesus Christus wat jou red. Dis nie jou doop wat jou red nie. Dis die een in wie se naam jy gedoop is wat jou red. Vertrou Christus. Vertrou hom dat sy genade ook vir jou ongeloof genoeg is. Die feit dat dit is jou geloof. Die NG Kerk en VGK verskil oor goed. Ek het dit vroeg agtergekom reeds in my studies by die kweekskool, toe ons geslaag het ek agtergekom die twee kerke waar ons klasmaats sou gaan bedien, verskil van mekaar. Ons verskil oor hoe belangrik dit is vir kerkraadslede en die predikant om wit te dra. Ons verskil oor die erediens. Ons eredienste verskil van mekaar. NG Kerk dink ek het iewers 'n leerstelling, ek het dit nog nie gekry nie, maar ek dink iewers is daar so 'n dogma wat sê dit is verskriklik verkeerd om oor 'n uur te preek. Die VGK het die probleem om 2-3 ure in die erediens te sit. Ons verskil van mekaar. Ons kontekste en ons woonbuurte waar ons kerke en ons pastorie soms gebou is, verskil ook van mekaar. Ons sing verskillende liedere en selfs in sommige gemeentes verskil ons oor die plek van die belydenis van welhare in die kerk. Ons verskil dalk oor 'n klomp goed. Maar ons is broers en susters in die Here Jesus Christus, die hoof van die kerk. Dis hierdie maar wat ons in mekaar vasbind. Te midde van en ten spyte van 'n klomp verskille wat daar dalk mag wees. Dis omdat ons in ons diversiteit saam kan bely, maar God is ryk in barmhartigheid en het ons innig lief dat ons mekaar kan lief hê. Omdat ons dit kan bely en dit kan glo, kan ons mekaar lief hê. Soos wat Christus ons lief het. Ons baie stories en baie gesprekke wat
ons vol met 'n bepaalde verwagting en wat skielik verander wanneer jy die woordjie maar hoor. Met die Here God se verlossingsplan met hierdie wêreld met jou en my is dit egter nie so nie. My gebed vir die VG Kerk van Kaalmoor en die NG Kerk van StellenboschSentraal is dat ons Efesiërs 2:10 se woorde sal glo, dat ons dit ons eie sal maak en dat ons dit sal gaan leef. God het ons gemaak wat ons nou is. In Christus Jesus het hy ons geskep om ons lewe te wy aan die goeie dade waarvoor hy ons bestem het. Mag ons glo dat die Here God se ryke barmhartigheid en sy liefde ook oorvloedig vir ons almal gegee is. Mag ons die genade en die liefde van die Here Jesus bakkant ontvang. Mag ons van daaruit gaan leef. Mag ons nie teen ons verskille vaskyk en so dit as 'n struikelblok sien en ook 'n struikelblok in die koninkryk wees nie. Maar mag ons vanuit ons eenheid, ons broers en susters van die Here Jesus Christus gaan leef. God is ryk in barmhartigheid. Hy het ons innig lief. Jy dit in oorvloed gaan leef en mag jy dit ook hierdie week gaan uitleef. Amen. Here, dankie dat jy anders na ons kyk as wat ons dikwels na onsself kyk. Here, wanneer u ons sien, dan sien u nie 'n sondaar nie. U sien u geliefde. U sien 'n geredde sondaar. Here, want ons is u kinders. En daarom bid ek, Here, dat u ons sal help om te groei in ons geloof, in genade en in die liefde wat u so oorvloedig uitgestort het in hierdie wêreld. Dankie, Here, dat u ons onvoorwaardelik liefhet, net soos wat ons is. Gebruik ons, Here, in u koninkryk tot eer en verheerliking van u naam. Amen. Ek kry nou geleer om die Here ook te dank en te loof met offergawe. Ons sluit af met die 510. Ons gaan sing van die genade wat onbegryplik groot is. Die amazing grace wat God vir elkeen van ons gegee het as 'n geskenk om te gaan uitdeel in die wêreld, sodat mense ook in die week iets van God deur jou sal beleef. Na die lied bly staan vir die seën. Ons sing dan vonk 38. Melodie van die 582 en dan gaan ons sommer net lekker saam kuier met 'n koppie tee en 'n broodjie. Kom ons staan en sluit af met die 510.
ontvang die seën van die drie-enige God en wees bewus dat God jou oorvloedig seën met 'n klomp genade en liefde en barmhartigheid wat nooit maar nooit kan opraak nie. Die genade van die Here Jesus Christus, die liefde van God, ons Vader en Moeder, en die intieme nabyheid en teenwoordigheid van die Heilige Gees is nou en sal met elkeen van julle wees. Amen.